Goeiemôre. Ag, dis heerlik om terug te wees na 'n deeglike rustydjie wat ons gehad het, né, Nicolet. Ek kan nie glo dat hierdie jaar sowaar al 'n maand teruggegee het nie. Ja, dit is Mariaan. Goeiemôre van my kant af ook. En dit is so, 2021 is verseker aan die gang. En ons is so opgewonde om weer hier te kan sit en net die besef dat ons weer rondom God se woord kan gesels. En ons is opgewonde oor dit wat in ons harte gedeponeer gaan word hierdie jaar. So ja, ons kop nou vandag af met ons aanlyn Bybelstudie. En dis so voorreg, dis regtig 'n groot voorreg. En soos die ouer gewoonte gaan ons dit elke tweede week uitsaai. So julle is so welkom. Ons begin ook met ons WhatsApp groepie en vir die van julle wat reeds deel is, baie welkom. En hierdie WhatsApp groep, al wat dit beteken is dat as jy deel is van dit, dan kry jy so 'n bietjie ekstra vragies en goedjies om deur te werk. So ek wil jou uitnooi, as daar dalk 'n vriendin of 'n sussie of 'n kollega is wat miskien hierdie reis saam met ons wil stap, nooi hulle uit en weet jy, kontak ons, stuur vir ons 'n e-pos sommer by vroue@wilgespreid.co.za en dan kontak ons jou en dan kry ons jou ook deel van hierdie WhatsApp groep. Maar vir die res, ons uitsendings is op ons Facebookblad en dan nou hier op YouTube. So julle is almal so welkom om hierdie jaar saam met ons te stap. So Mariaan, kom ons begin, dan begin ek vir ons en ons raak sommer net stil in gebed voor die Here. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om so in die begin van 'n nuwe jaar, Here. Dit voel eintlik al asof dit later in die jaar is, want ons is al in Februarie, Here. Maar dis die begin van 'n nuwe jaar, 'n begin van 'n nuwe Bybelstudie reeks en Here, ons is so opgewonde vir dit wat U vir ons beplan vir hierdie jaar. Here, die gebed van ons hart is dat ons sal rustig raak en steeds by U voete bly, dat ons hier by U voete sal sit, Here, en sal hoor wat dit is wat U vir ons wil sê, Here, dat ons dit sal vasmaak in ons harte. Maar Here, ons wil U uitnooi. Here, U is so welkom hier by ons, deur U Gees wat saam met ons hier is. En ons nooi U as eregas, sommer vir die hele jaar, Here. Dankie dat ons weet dat ons U vertrou, dat U ons woorde sal rig, en dat elke saad wat gesaai word hierdie jaar, Here, tot volle ontkieming sal kom. Here, ons is vir U so lief. Dankie vir die voorreg wat ons het om nou saam in U woord te begin delf. Ons eer U, ons loof U en ons erken net weer dat U die middelpunt van ons lewe is. In Jesus naam bid ek dit vandag. Amen. Amen. Ons oorhoofse tema wat ons dan in hierdie jaar gaan inkleer is doelbewus vroulik, verbasend tevrede en getrou Godsin. Ja. En wat ons daarmee bedoel is dat ek en jy doelbewus sal kies in hierdie jaar om ons vrou wees te omhels. En dat daar 'n tyd gaan kom wat jy agterkom, ek is so verbaas omdat ek tevrede is. Tevrede is met wie ek is, tevrede is met my omstandighede en tevrede is met my verhouding met God. En dan natuurlik dat ons getrou in ons wandel hier op aarde afgesonder sal wees. Eintlik soos ons dit dan daar stel, om getrou Godsin te wees. Nou die studies wat ons gaan doen, is dan juist daarop gemik om die wandel wat ons saam met God het, net inniger te maak. En daarom is ons opgewonde om weg te spring met die tema geloof, my geloof in perspektief. Is dit nie so dat ons so maklik sê, ek is 'n gelowige? Ons sê so maklik, gelukkig het ek my geloof sal my hierdeur dra, of het my hierdeur gedra, maar besef ons wat ons bely, as ons sê, ek glo, en wat dit regtig waar behels, Nicolet. En
dis ons begeerte in ons harte, dat wanneer ons klaar is met hierdie studie oor geloof in perspektief, dat ek en jy so seker sal wees van ons geloof in God, dat dit soos 'n paal bo water sal staan, en dat jy regtig waar in uitdagende en in goeie tye kan sê, maar ek glo in God. Ja, dis baie waar, Mariaan. Maar om te verstaan wat hierdie geloof in God werklik beteken, en dan hoe ons vrouens van geloof kan word, gaan ons vir 'n paar geselsgeleenthede sommer 'n bietjie stil staan by 'n paar temas. En soos Mariaan dan nou gesê het, gaan ons wegspring en gesels oor wat geloof in God werklik beteken, en dan ons geloof in perspektief, en dan gaan ons ook verder gesels oor onderwerpe, soos byvoorbeeld, maar wat doen ek as ek begin twyfel? En hoe kan ek my geloof in aksie bring? Jy weet, hoe pas ek dit toe? Ons gaan gesels oor wat as my geloof getoets word, want ons geloof word getoets, verseker. Absoluut. So ons gaan 'n bietjie daaroor gesels, en dan gaan ons gesels oor geloof en gebed. Nou, ons bid in geloof, maar ons gebede word nie altyd verhoor, soos wat ons dit sou wou hê nie, en soos wat ons dit vra nie. So, wat is dan nou die verhouding tussen die geloof, ons geloof, en dan nou gebed? Dis nou die vraag. So ons gaan hierdie temas, ons gaan dit so 'n bietjie oopbreek, ons gaan dieper daarna kyk, en ons gaan die antwoorde kry, en ons gaan dit deel met mekaar. Sommige net so lekker gesels, nê. En die groot ding is dat ons dink almal, of ons weet, dat ons die meeste van hierdie antwoorde ken op hierdie temas. Maar die vraag is, die dag as jy dit gaan moet begin toepas, of as daar iets gebeur en jy moet dit prakties toepas, Ja. dan mag dit dalk net die toets van jou lewe wees, is dit nie, Mariaan? Ja. So ja, ons is opgewonde daaroor om bietjie daarna te kyk. So mag hierdie tydjie wat ons dan nou so saam in die woord spandeer, die gebed van ons hart is dat dit ons innerlik gaan verander, dat dit ons van binne gaan verander, dat ons gaan groei, en dat ons mekaar sal aanmoedig, en dat ons sal vernuwe deur hierdie goed wat ons met mekaar gaan deel. So, en ons gaan dit doen deur te groei in ons geloof, en ook om dit reg te kry om elke dag daarin te wandel. Maar As ons dit kan regkry, Ja. Nicolette, hoeveel makliker sal dit nie vir ons wees nie. verseker, ja. Nou kom ons sê net vir mekaar dat daar is baie mense op hierdie aarde, maar nie almal is gelowig nie. En wat beteken dit as ons sê nie almal is gelowig nie? Dit beteken dat daar mense is wat nie glo dat daar 'n God is nie. Daardie mense glo nie dat God die mensdom en die aarde geskape het nie. Hulle glo nie dat daar 'n ewigheid is hierna, 'n ewige lewe nie. Mense wat nie in God glo nie, hulle sien nie die bonatuurlike plan wat God gehad het om ons vry te maak van ons sonde nie. Hulle leef sonder hoop. Hoekom sê ons hulle leef sonder hoop? Want vir hulle is elke dag se lewe net lewe. Hulle is nie op pad ergens heen nie. Mense wat sonder God leef, is mense wat nie kan sê, as dit met my swaar gaan, weet ek dat daar 'n God is wat my arms hoog hou nie. Dis mense wat nie kan sê, weet jy, God gee my die krag om hierdeur te gaan nie. Dis mense wat sê, ek het niemand, hulle kan nie sê, jy weet, sy gees is by my, ek is nooit alleen nie. Mense wat nie in God glo nie, leef sonder God. En dit klink vir ons partykeer so erg, is dit nie? En miskien is jy dalk een wat vandag sê, ek kan nie glo dat daar mense is wat nie in God glo nie. En as jy dit vandag sê, wil ek vir jou sê, besef jy dat die ander kant van hierdie muntstuk in jou lewe waar moet wees. En dit beteken dat jy in God glo. Jy glo dat hy jou geskape het en dat hy jou spesiaal gemaak het. Jy glo dat hy elke dag by jou is deur sy gees. Jy glo dat hy jou vrygespreek het
van sonde en daai las van jou afgemaak het. Jy glo, hier is 'n lewe hierna en ek is op pad daarheen. Jy glo dat dit baie keer as dit vir jou voel of jy nie verder kan nie, dan weet jy, maar ek glo in God wat my arms hoog hou, as ek nie self my arms kan oplig nie. Dit beteken dat jy vir God vertrou. Dit beteken dat jy vir God vertrou dat sy beloftes wat hy in sy woord gee ook vir jou waar is. En dat jy regtig waar sal berus elke dag in daardie trou. En dat jy glo dat hy onveranderd is en dat jy glo dat hy 'n werklikheid is. 'n werklikheid in goeie tye, maar ook wanneer dit met jou swaar gaan. Dis waar, Mariaan. So, as ons dan geloof in God het, wat beteken dit dan nou? Want kom ons wees eerlik, dis so maklik om in God se bestaan te glo, as alles goed gaan, as dinge reg gaan. Ja. Maar sodra daar nie 'n antwoord op 'n gebed kom nie, dan begin ons vra, en dan vra ons miskien, ons wonder of God regtig bestaan, en hoekom hoor hy dan nou nie my gebede nie? Want daar is sulke vrae wat gevra word. En hoekom kom hierdie oor my pad? En die wêreld is so de mekaar, waar is God dan? En dis hierdie goed wat veroorsaak, jy weet, dat ons begin twyfel. Maar dan as ek dink aan geloof, dan vat dit my dadelik terug na die woord toe, en dit wat staan in Hebreërs 11 vers 1. En ek lees dit sommer gou vir julle. Hier staan, om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Ons lees so baie hierdie, nee. Maar wat sê ons nou eintlik? Geloof of vertroue in God beteken dat ons nie een oomblik sal twyfel dat God sy belofte sal hou nie. En dat ons kan uitsien na sy beloftes, nee. En ons kan nou wel nie nou al sien nie, maar ons weet verseker dat dit sal gebeur. En dit bring my dan natuurlik by die een karaktereienskap van God, wat hom anders maak as ander gode. Ja. En dit is vir my nou nogal kosbaar, nee, dat ons kan staat maak op God se trou. Ons kan hom vertrou dat hy sy woord sal hou. Ja. So, daai karaktereienskap dit is absoluut, dis amper, daar's nie een belangriker as 'n ander nie, maar hierdie karaktereienskap van God se trou, dit beteken, ek kan hom vertrou, want hy sal sy woord hou. En ons kan hierdie terugvat. Hoekom kan ons hom vertrou? Want ons kan dit terugvat. Kan julle onthou, toe God die verbond gesluit het tussen Abraham, Isak en Jakob, het hy gesê, en ek sal vir julle 'n God wees, en vir julle nageslag. En dit is daai karaktereienskap van hom, dat hy sy woord hou. Om te sê, ek sal julle God wees. En hierdie nageslag sluit vir Mariaan in. Ja, en dit sluit my kinders in. Dit sluit ook vir jou in, en jou kinders. Want hy sê in sy woord, en jou nageslag. Wat is hierdie verbond wat hy gesluit het? Hy het die versekering vir ons gegee, dat hy ons God sal wees. Ja. Is dit nie so wonderlik nie, Nicolette? Nou, 'n ander woord vir verbond is ook om 'n kontrak of 'n ooreenkoms te sluit. En as jy 'n kontrak met iemand anders aangaan, wat beteken dit? Beide partye beloof om jou die verantwoordelikheid wat daarmee saamgaan, om dit na te gaan. En die ander party in hierdie kontrak tussen my en God is natuurlik God. En hy beloof, as hy sê, vir jou nageslag na jou, sal ek jou God wees, beloof hy, staan hy vas in sy woord, dat hy ons God sal wees, en hy sal nie sy belofte, sy woord sal hy nie breek nie, en daai is 'n reguitstreep in die woord van God, Nicolette, dat hy ons God is. En nêrens is daar 'n boek op hierdie aarde wat vir soveel jare dieselfde boodskap deurdra en waaroor mense so
jy weet, aan vashou, en dat dit hulle geloof vorm. Nêrens kry jy 'n ander boek wat dit reg kry nie. En daardie boek behoort aan ons. Dis die belofte, dis die woord wat God gegee het. So kom ons kyk dan 'n bietjie, sommer net na 'n paar van hierdie beloftes wat hy gee, want dit maak ons, sy woord en die beloftes wat hy gee, maak vir ons geloof die moeite werd. Dit maak dat ons kan glo in 'n God wat almagtig is, 'n God wat die onmoontlike moontlik vir ons kan maak. So ek weet nie, waar is jy vandag in jou lewe nie? As jy vandag sê, Mariaan, ek is regtig waar sommer net op moedverloorse vlakte, ek is moeg en moedeloos, dan kan jy sy woord nader trek. En dan sê hy in Psalm 34 vers 19, het hy daardie jare in die Bybelse tye het hy daai belofte gegee, en hy het gesê, onthou, dit sal staande bly vir jou nageslag. En daarom kan jy vanoggend Psalm 34 vers 19 lees, wat sê, die Here is naby die gebrokenes, hy help die moedeloses. En vandag wil hy dan vir jou sê, weet jy, ek is naby jou, en ek sal jou help. Miskien voel jy angstig, die skool begin, jy moet jou kinders terugstuur skool toe, en die onsekerheid wat ons elke dag beleef, maak dat jy 'n angs in jou hart het om jou kinders weer terug te vat skool toe, of daar's miskien 'n siekte of 'n ding wat nou op jou pad gekom het wat vir jou regtig angstig maak oor die toekoms. Dan geld dieselfde belofte wat God destyds in Johannes 14 vers 27 vir sy volk gegee het, ook vir jou vandag, as hy sê, vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. So moenie ontsteld wees nie, julle moenie bang wees nie. En dis die belofte wat God vandag vir jou sê, omdat jy in hom glo, omdat jou geloof vir jou 'n werklikheid is, kan jy vandag sê, Here, ek weet U sal U vrede vir my gee. Ek weet ek hoef nie bang te wees nie, want ek weet dat U by my is. Ja, dis wonderlik, Mariaan, jy weet, om hierdie beloftes te hê en te weet, ons kan dit glo. Nog een van hierdie beloftes wat my ook na in die hart lê is, jy sit miskien vandag hier en jy sê, ek het net nie die krag om aan te gaan nie. Want ons kom baie keer op so 'n punt. Verseker. En dan wil ek jou bemoedig met Filippense 4 vers 13 wat sê, dat ek is tot alles in staat, deur hom wat aan Christus is, wat my die krag gee. En krag gee beteken ook om vas te hou, die krag om vas te hou. Die krag om aan te gaan. En die krag om vas te staan op hierdie beloftes van God in sy woord, waarvan nog 'n belofte is, in 2 Korintiërs 12 vers 9, daar staan, sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking, wanneer jy swak is. En dit het iets vir my oopgebreek, want ons kan baie maklik, dink ons aan, ons sê, die Here se genade is vir my genoeg. Maar wanneer is die Here se genade vir my genoeg? Altyd. Dit is in elke omstandighede. In elke omstandigheid is dit so. So daar waar jy nou is, dit wat jy beleef, in daai omstandigheid, is God se genade vir jou genoeg. Hy sal jou daardeur vat. Ja. So hoe wonderlik om hierdie goed te hê, om aan vas te hou, want dit is beloftes. Ja, absoluut. So. Kom ons raak 'n bietjie prakties, Nicolet. Weet, as ons na 'n onbekende adres toe moet gaan, dan is dit vandag vir ons so maklik, want al wat ons doen is ons trek Google Maps nader. Is dit nie so nie? Ja. En dan wil ek amper sê, het ons 'n gerusheid in ons harte. En ons vertrou hierdie, ons, ek weet jy kan dit stel, so ek het 'n vrou wat vir my sê, draai links en draai regs, maar ek vertrou volkome, dat wanneer ek dit aan het, dat hierdie vrou sal my vat na die adres waarheen ek moet gaan. Ek is eerlik met julle as ek sê dat ek is nie rigting vas nie. So ek verdwaal verskriklik maklik. Maar die moment as ek daai GPS aangesit het, dan is ek okay. Dan sal ek in verkeer ook ry.
Want sy doen dit so goed en ek mens het mos maar altyd jou foon hier aan die voorkant, so my oog vang ook hierso, die heeltyd daarbo is al klare voorspelling van, jy sien die pyltjie draai links en jy weet, oor 400 meter sal jy links moet draai, en dan weet ek ook, dan sal sy sê, in 400 meter gaan jy links draai, en dan as dit bietjie later, nader aankom, 60 meter gaan jy links draai, so ek is so voorbereid en so reg om links te draai, want sy het my aanhoudend gewaarsku om dit te doen, en voor ek my kan kry, dan kom jy by die bestemming, wat jy geweet het waarin jy gaan, maar nie geweet het hoe ek daar gaan kom nie. En ek wil amper sê, dit maak nogal vir my maklik om dit toe te pas, in my geloofslewe, in my geloof in God. Want, weet jy wat, hy gee sy woord, en hy gee sy beloftes, waarin ek kan vashou. Ek weet waarheen is ek op pad. My eindbestemming is om saam met hom te wees, in die lewe hierna. Maar om daar te kom, kan ek maar vir God vertrou. Ek kan maar vertrou, en ek kan dit slegs doen, deur sy woord, en mense wat hy op my pad bring, om ook, jy weet, te luister na wat hy vir my sê, en dit te hanteer, soos wat ek dit hanteer, wanneer ek na 'n onbekende adres toe gaan, met 'n GPS wat my lei. Ja, dis 'n ongelooflike voorbeeld, Mariaan, en daai stem van God waarvan jy praat, dis soos hierdie stem, maar God se stem wat vir ons sê, en ek weet in Jesaja 43 staan dit eintlik, en ek gaan dit sommer in my eie woorde sê, dat as God vir ons sê, hy beloof jou, my kind, jy hoef nie bang te wees nie, jy hoef nie bang te wees in onsekere tye nie, want ek is met jou, en my kind, glo dat my liefde vir jou oneindig is. En dan natuurlik hierdie ding van my kind, ek was gister, ek is vandag, en ek sal vir altyd dieselfde wees. En dit is hierdie ding om te sê, ek glo in God se trou, om daai ding vas te vat, nee, soos wat jy so mooi vir ons verduidelik het. So ek het ook, ons het gelees, en ons het raak gelees, dat geloof is die enigste woord, wat in die Bybel, in die woord, gedefinieer word. Dit was nogal vir my interessant, Mariaan, dat juist hierdie woord gedefinieer word, want, en ek glo, dit gaan daaroor dat ons vertroue en ons oë gefestig moet hou op God, en dat ons nie op mense en op omstandighede moet vertrou nie, want in omstandighede kan ons miskien partykeer in storms opeindig, en dan is daai brander so hoog, en as jy jou oë rig op die branders om jou, dan raak dit moeilik, en dan sink ons. Maar in hierdie storms van die lewe, dat ons dan ons oë gefestig sal hou op God, want hy is die enigste een wat die storm kan stilmaak. Nee, en hy is die een wat ons veilig hou. So 2 Korintiërs 5 vers 7 sê ook vir ons so mooi, en dit het by my opgekom terwyl ons hierna gekyk het, en daar staan, ons leef deur te glo en nie deur te sien nie. Die Engelse sê dit vir my eintlik so mooi, we walk by faith and not by sight. So wat beteken, dit beteken dat geloof moet 'n hartsaak wees, en dit is waar dit begin, in ons harte. Want dit kan nie, as dit gaan oor ons oë affekteer ons denke, en dis hoekom dit in die hart moet begin. Maklik sê ons hoor baie hierdie sê ding wat sê, glo is sien. Ja. Het jy dit al, ons hoor dit baie. Ja, mense hoor dit baie. En weet jy wat, hoekom sê ons daai ding van glo sien? Glo sien sê ons, omdat ons daai ding is op mense gerig. Ons vertrou mense, of ons verwag iets van mense. Maar glo kan nie sien wees nie, of ons kan nie eers sien en dan moet glo nie. Want as ons sien, dan sien ons. Dan hoef ons nie te glo nie. Ja. En dit is nie wat die woord vir ons in Hebreërs sê, wat geloof is nie. Ja. So dit is so wonderlik, om daai ding te snap van geloof, nee. So, Mariaan, jy het so 'n oulike ding raak gelees, en sy het dit met my gedeel, en ek wil dit graag vir julle lees, oor geloof. Geloof is die waagmoed van jou hart, om verder te gaan as wat jou oë kan sien.
Dis om God te vertrou, al weet jy nie wat sy plan is nie. Ons weet miskien nie wat sy plan is nie, maar sy woord, weer eens kom ek terug na God se woord en sy beloftes, want hy sê in Jeremia 29 vers 11, sê hy, ek weet wat ek vir julle beplan. Voorspoed en nie teëspoed nie. Hy het 'n toekoms vir ons, hy het 'n verwagting. En wat 'n wonderlike belofte is dit nie ook nie, Marion? Dit is verseker, Nicolette. Ek is nogal 'n prentjie mens en ek het nog 'n ding raak gelees wat vir my werklik waar vir my persoonlik baie beteken het. Ek lees hierdie raak wat sê geloof is die brug wat die plek waarop jy op die oomblik in jou lewe is, verbind met die plek waarheen God met jou op pad is. So ek sien dit nogal in my geestesoog, ek hoop jy kan ook, dat hierdie kant van die rivier is Mariaan, en hierdie kant van die rivier is die plek waarheen God my wil neem. Ja. En al hoe ek daai kant gaan kom, is om oor hierdie brug te loop. Hierdie brug is my geloof. Dat ek sal vasstaan in my geloof, want dis die enigste ding wat my gaan bring na waar God wil hê ek moet wees. As ek terugkyk in my lewe, dan kan ek vandag vir jou sê dat ek hierdie karaktereienskap van God, sy trou, dat ek dit soos 'n goue draad in my lewe kan raak sien. En soms het dit my gevoel asof ek dit nie raak sien nie, of dit nie daar is nie. Maar as ek terugkyk, dan besef ek dat God altyd die beste geweet het vir my, al het ek gedink dat dit anders moes gewees het. As ek terugkyk, dan kan ek sien dat God altyd betyds was met goed wat in my lewe moes gebeur het, al was ek ongeduldig en ek gedink het dat hy te laat is. As ek terugkyk, dan moet ek eerlikwaar sê, dat in tye wat dit met my swaar gegaan het, weet ek dat God my gedra het, toe ek nie self kon loop nie. As ek terugkyk in my lewe, dan kan ek onomwonde vir jou sê, dat in die tye toe dit in my geloofslewe met my goed gegaan het, en ek naby aan God gevoel het, was God 'n absolute realiteit. En op grond van dit, kan ek vandag vir jou sê, ek glo in 'n God wie se beloftes waar is. En meer nog, bo alles, ek glo in 'n God wat na aanleiding van my verlede ek in die toekoms kan vertrou. Ja, en vandag wil ek vir jou vra, ek weet nie hoe sigbaar is die brug, jou geloofsbrug in jou lewe nie. Ek weet nie hoe standvastig is jou geloof nie. So dis hoekom ons ook hierdie studie gaan doen, om onsself 'n bietjie toe te rus, om hierdie geloof van ons te laat groei en inniger te maak. Maar vir jou wil ek uitdaag vandag, om vir 'n oomblik ook te gaan sit en terug te kyk in jou lewe, en raak te sien waar God se trou 'n realiteit in jou lewe was. En op grond van die trou wat jy beleef het in jou verlede, dat jy op grond daarvan, tesame met sy woord, weer met vrymoedigheid kan sê, ek glo. En meer nog, ek vertrou vir God vir die toekoms. En meer nog, dat jy jou geloof met ander mense kan deel. Hoe kan ons hierdie geloof 'n werklikheid laat bly in ons lewe, Nicolette? Daar is letterlik net, ek wil sê, 2 maniere. Die eerste is regtig om 'n innige verhouding met God te hê, om so naby aan hom te leef. En dan natuurlik die tweede manier is om sy woord, jou GPS in jou lewe te maak. En dan moet ek vandag eerlik sê, ek self sukkel om tekste te memoriseer en jy weet dit woordeliks te onthou. Maar wat ek wel weet is dat God se beloftes wat ek raak lees, hy deponeer dit in my hart. En al kan ek dit nie woordeliks weergee, jy weet, as ek wil nie, weet ek dat wanneer ek dit nodig het, dan lê dit klaar op die oppervlakte.
en dan openbaar God dit weer aan my. En dan moet ons nie skaam wees nie. Ek is eerlik met julle, hierdie boekie beteken vir my verskriklik baie. Beloftes van God vir vroue. So weet jy wat, as ek opstaan en ek het regtig, want is dit nie maar so, die woord is kragtig, maar as ons die woord oopslaan en ek moet dink, waar gaan ek soek dat God vandag vir my 'n belofte sal gee dat, weet jy wat, ek moet vergewe, maar ek sukkel met dit en ek weet nie hoe nie. Waar gaan ek soek? Dan is so iets ongelooflike waarde wat dit vir 'n mens het. Want weet jy wat, dan maak ek oop by hierdie vergifnis en dan is hier tonne beloftes en een van hulle gaan tot my spreek. En dan gaan dit vir my die vrede gee wat ek nodig het om te weet, maar my geloof is nie moeite werd, want God hoor my en hy sien my raak. Ja, dis baie kosbaar. Dankie Mariaan. Weet jy, terwyl ek so na jou sit en luister, jy ken hierdie lied wat ons so in die gemeente sing van elke dag 'n nuwe geleentheid. En weet jy, dis die gebed van my hart, dat van vandag of dat vandag 'n nuwe geleentheid is om werklik op die woord van God te vertrou. Dis die woorde om vas te hou aan sy beloftes, wat ons eintlik nou nog nie kan sien nie. En ek luister so hoe jy sê, as ek terugkyk op my lewe, as ek terugkyk, sien ek die waarheid, en aan sy woord bly hy getrou, en ons kan met verwagting uitsien, So, dankie Mariaan, dis regtig kosbaar, en ek is so dankbaar dat die Here hierdie woord vir ons gebring het, en dat hierdie die goedjies is waaroor ons gaan gesels, en dat ons die vrymoedigheid gaan hê om te kan sê, maar dis hoe ek voel, want volgende keer, ons tema waaroor ons volgende keer gesels, gaan rondom wanneer twyfel aan my hart se deur kom klop. En ja, weet jy wat, die ander ding is ook, neem God my kwaadlik. Ons wonder baie keer, as ek begin twyfel, neem God my kwaadlik. Of beteken dit dan nou, as ek twyfel, dat ek nie gered is nie? So, ons sien uit daarna, om bietjie te delf, en by die Here te hoor, en sommer net te gaan sien, en ons sien uit na ons volgende geselsgeleentheid, so, sien uit daarna, en dit was vir ons lekker. Dit was. So baie dankie, ons gesels dan oor 2 weke, dan gesels ons weer. Ek nooi jou uit, om so net hierdie oggend af te sluit, as ons na God nader. Hemelse Vader, U woord is tog so duidelik vir ons, dat ons U kan vertrou. Here, en dat ons U moet vertrou, dat ons nie op ons eie insigte sal staat maak nie. En dan moet ons bely, Here, dat ons selfs baie keer op onsself vertrou, en dat ons net baie keer vergeet, dat U in ons lewens is, en dat ons U kan vertrou. U beloof so mooi in U woord, dat U ons op die regte pad sal lei. En soms vertrou ons U nie, as die omstandighede waarin ons is, moeilik begin raak, of sommer net vir ons oorweldigend is nie. Vanoggend wil ons sommer net opnuut ons geloof in U bely. En vir U sê ons wil U vertrou, omdat U nog altyd in ons behoeftes voorsien het. En om die karaktereienskap, dat U getrou is, en dat ons U maar kan vertrou. Here, dat dit iets is waarin ons elke dag wil vashou, en waar ons besef, maar dit maak ons God anders as ander afgode wat mense aanbid. Here, ons wil vandag en elke dag hierna ons lewenspad stap, en op U vertrou vir elke behoefte. Op U vertrou dat U by ons is. Op U vertrou dat U ons nie alleen sal los nie. Selfs, Here, al kan ons U nie sien nie. Wil U vir ons lei vandag op ons pad, om ons harte toe te laat, om verder te sien, as wat ons oog kan sien. Dankie Vader, vir U trou in my, en in elkeen wat hierdie gebed saam met my bid, se lewens. Ons bid dit in die kragtige naam van Jesus. Amen. Amen. Baie dankie, geniet jou dag. Tot ons weer gesels.